Annie, kom toe, al die lof in die aanbidding. Annie, kom toe, al die lof in die eer. Want die is die Alpha en Omega, God en Majesteit. Aan U komt toe al die lof en die aanbidding. Aan U komt toe al die lof en die eer. Want U is die Alpha en Omega, God en Majesteit. Die eer, want die
Goeiemôre en baie welkom saam met ons hier by Focus Deel. As jy wonder, wat het ek hier? Ek het 'n kussing hier wat in my studeerkamer is wat sê, Do all things with love. En ek wil vanmôre met jou praat oor liefde. Nou, baie dankie dat jy inskakel. En as ons oor die Bybel praat, die hele Bybel gaan eintlik oor God se liefde vir ons. Maar in hierdie tyd waarin ons is, dink ek is het belangrik dat ons oor liefde sal praat. Nou, Focus Deel is 'n gemeente in die middel van Modi Molle. Ons is 'n gemeente vir die gemeenskap. Mense is vir ons belangrik en God se woord is vir ons ook belangrik. Maar ek wil met jou praat oor liefde. So, ons gaan 2 liedjies sing en ons gaan saam met die Here aanbid. Dankie dat jy daar by jou huis bietjie net alles neersit en concentreer en sê, Here, ek luister na die woord, ek gaan saam sing, jy kan saam sing of net saam luister, maar net in die atmosfeer kom, waar ons God gaan loof en gaan prys. En dankie dat jy inskakel. Kom ons bid saam. Daar waar jy nou sit, maak dalk jou oë toe, net vir 'n persoonlike oomblik saam met die Here. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat jy ons nooit alleen los nie. Dankie al is die gebou toegesluit, is ons gees nie toegesluit nie. Ons harte is nie toegesluit nie. Here, ons kan U dien. En dankie dat ons die vermoë het om te kan uitsaai. Dankie vir elkeen wat inskakel. En ek bid U seën op elkeen af. Elkeen wat nou na my luister, dat hulle U seën, U guns sal beleef in hulle lewe en weet dat U met hulle wil praat. Ek bid dat hulle harte sal oop wees om U woord te kan hoor. Konsentreer op God se woord. En dankie dat U binne in hulle harte praat. Dankie dat U 'n verskil in hulle lewe maak. U is so goed vir ons. Dankie vir U liefde in U naam. Amen. As jy daar saam met iemand sit, waai net vir hom en sê, kom ons gaan saam sing. Opstaan in ons land Hulle kreeg is Jesus Hulle hart is aan die brand Hulle voete is bereid Om te loop waar Jesus loop Hulle harte is bereid Om te groei in God se woord Daar's 'n nuwe Wat soek na hoop
is what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. Oh, and I've seen many searching for it. Net daarby is, kom ons bid saam. Jesus, dankie dat ons U kan loof, dankie dat ons U kan prijs, dankie dat ons kan bewus wees van U teenwoordigheid in ons leven. Here, U is ons God, U is ons koning. Dankie dat U ons genees, dankie dat U ons aanraak. En ek ervaar so my hart daarby jy nou sit, dat jy net kom en sê, Here, help my met vrees. Here, help my dat ek nie sal vrees nie.
maar dat ek sal ervaar, U is met my, U is saam met my. Here, ons aanbid U, en ons loof U, ons prys U, want U is ons God, en daar is geen ander God soos U nie. Dankie Here vir U vrede wat oor ons is. Dankie Here vir U liefde wat oor ons is. Ek bid dat U krag en U genade, dat ons sal ervaar dat U met ons praat. Here, ons harte is oop om te hoor dat wat U sê. Dankie dat ons so saam kan wees. Dankie dat ons by die huis kan wees. Saam om die woord kan wees. In die naam van Jesus. Amen. Ek wil vir jou 'n storie vertel. Ek trou mense gister en hulle kom sien my in die week. Nou praat ons oor die huwelik en ek vra vir hulle, hoekom trou julle? Hulle sê nee, ons trou omdat ons mekaar lief het en ons altyd by mekaar wil wees. En toe sê hulle iets hartseer, hulle het nou klomp gaste genooi, vriende genooi, om saam met hierdie dag te wees, en nou kanselleer mense, mense is nou bang. Sy sê, sy werk saam met hulle, dis hulle vriende, hulle is lief in mekaar, en nou kanselleer hulle somme. En dadelijk, dan beleef sy nie liefde nie. Hulle het so moeite gedoen. En toe sê hulle, man, weet, dit maak die saak nie, dis ek en my man, ons is hier, want ons is lief in mekaar, en ons gaan trou, en een troue praat van liefde, omdat hulle mekaar lief het. En as jy oomblik dink aan liefde, liefde is so, ek wil liefde ontvang, ek wil liefde beleef, maar liefde is ook iets wat gegee moet word. Jy weet, en ons as mense is eintlik geskaap om liefde te hê. En daarom die hartseer is, ons sal baie keer betaal vir liefde. Jy weet, sê, kom, ek betaal vir jou, kom, wees net die troue saam met my. Ek betaal dat ek liefde kan beleef. Die hartseer is, baie keer sal mense gemanipuleer word om liefde te kan beleef. Hulle sal jou manipuleer met liefde, want liefde is so lekker. Liefde skep baie keer sekuriteit by jou. Liefde kom en sê, och, dit is so lekker as mense by my is. Maar ongelukkig, liefde bring ook een groot stuk onzekerheid by jou. Het mense my lief? En weet jy hoeveel mense gaan deur die lewe met een gevoel dat niemand het hulle lief nie? Hulle twyfel of God hulle lief het, of God vir hulle omgee. Nou wil ek vir jou skrif lees en hoor wat sê Jesus van liefde in Johannes 15. So as jou Bybel het, blaai daar saam dat Johannes 15 vers 9 gaan ons daar lees. En hoor wat sê Jesus. Hy sê soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Nou, ek dink nie Jesus het allemaal so lief nie, hy het sy disciples lief. Maar as jy ons nou vanmorgen aan in die Here glo, as jy vanmorgen jou leven vir die Here gegee het, dan sê God, soos die Vader my lief het, het ek jou ook lief. Ek het jou lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat julle my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. So Jesus kom en sê die Vader het my lief, maar ek het julle lief. Want ek gee my lewe vir julle. Vers 14. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie. Want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. Nou weet jy, liefde, as ons oor liefde praat, is daar ook geloof nodig. Want ek kan vir jou sê, ek het jou lief, maar as jy my nie glo nie, gaan jy dit net nie aanvaar nie. En dis dalk jou hartseer, dat God kom en sê, ek het jou lief, die Vader het jou lief, hy praat oor liefde, maar mense sê net, sorry, ek aanvaar het nie, hoe kan God my lief hê? Hy het homself nie lief nie, hy kyk self na hom, mens het hom nie lief nie, en dan aanvaar hy somme, dat God hom nie lief het nie. So, daar is 'n stukkie geloof, dat jy moet vanmôre geloof hê, dat God my lief het. En nou moet jy verstaan hoe werk God se liefde. Dis 'n onvoorwaardelike liefde, dis 'n liefde wat sê, dit maak nie saak wat is jou veldkleur nie, maak nie saak wat se kar jy ry, wat se klere jy dra,
waar jy bly, wat se taal jy praat nie, dit maak nie saak, wat is jou voorkeure nie, wat saak maak is of jy glo in God, wat saak maak is dat jy die opdragte van die Here uitvoer, wat saak maak is dat jy aanvaar en sê, ek aanvaar dat God my lief het. Die probleem is, ons mense sukkel met liefde, want ons liefde is voorwaardelik. Wacht so bietjie, jy moet eers doen wat ek sê. Jy weet, ons sal makkelijk sê, ek hou nie van die ou nie, en ek is nie lief vir die goed nie, want dit pas my nie. En dan dink ons, dit is hoe Godse liefde ook werk. Godse liefde werk nie so. Nou moet jy een belangrike ding van liefde verstaan. 1 Johannes 4 vers 17, en ek wil vir jou twee vertalings uitlees, hoor wat sê, hier in die liefde is sy doel volkome met ons bereik, ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie, want in hierdie lewe, lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. So hy sê, as ek hier op aarde is, hoef ek niks te vrees nie, want net soos wat Jesus die liefde van die Vader beleef het, so beleef ek en jy dit ook. Die 53 vertaling sê, want soos hy is, so is ons ook op hierdie wêreld. Waar is Jesus vandag? Jesus sit aan die regterhand van die Vader, dan sê die Vader, ek het jou lief, want jy is my geliefde seun. Ek het jou lief, die liefde van die Vader het nooit gestop nie. Dan sê Johannes, maar dis hoe ons ook leef. En dink 'n oomblik daaraan, Jesus is eersgeborene, hy is die ouboet. Ons is broers en susters van Jesus, God die Vader, wat sê, net soos wat ek Jesus lief het, leef ook in die liefde, ek het jou ook lief. En dan is dit vir my so belangrik, hy sê, ons het niks te vrees nie. Nou, ek kan onthou jare terug, ons was in die laerskool, ek was in die laerskool, en my male het neef, ek weet nie lekker hoe die familie is nie, maar oom Boetie van die Merwe, hy daar by warm, Annekant Pietersburg geblei, die oom is ook al oorlede, hy het met Afrikaners geboer, ek is swart beeste, jong, en ons was daar op die plaas, dit was so lekker, nou het hy een seun daar, en ons en die kinders speel, ek en die laaitie, en ons begin klippe in die dam gooi, in die plaasdam, jy weet, in die groot cementdam, gooi ons nou klippe, ach, en dit is my so lekker weer, hy klip maak so bloep, jy weet, en dit is sommer net lekker, jong, en die oom sien vir ons, jong, hy skreeu, hy verloor dit, ek kan as kind onthou hoe kwaad is hy, hy gryp die seun en sê, nou gaat julle pa kry, julle allemaal gaan pa kry, en hy gryp die arme seun, hy slaat vir hom, ek hoor hoe hy lei, nou sê my pa, ja, julle moet ook pa kry, hy sê in die kamer, en die vrees, wat die binnen in my is, ek het nie gedink, ek doen iets verkeerd nie, maar die vrees, ek gaan nou pa kry, wie wat doen my pa? My pa sê, luister, ek wil julle nie eintlik slaan nie. Ek sê, maar julle gaan nou maak of julle pa gekry het. Hy vat die belt, hy slaan die bed. Hy slaan nie ons nie. Hy slaan die bed. Hy sê, luister Johan, moet dit net nie weer doen nie. Weet jy, wie hoeveel liefde het ek van my pa beleef? Wie hoe trots was ek op my pa gewees? Man, is net klip in die dam, plaas die omgezet, haal die klip uit. Jy weet, nou is al so vrees, en my pa wat net liefde beleef. Nou, daar is een mooi gedeelte, Josef, in Genesis 39, julle ken die historie van Josef, Josef wat sy broers het om verkoop, wou hom doodmaak, verkoop om, hy beland Potifar sy huis, en in Potifar sy huis kom sy vrou, en wil by Josef kom, en Josef hardloop weg, sy vat die kleed, en sy gaan lieg oor Josef. Wie hoe erg is dit as mense een leen oor jou vertel? Hy vertel een leen in Genesis 39 vers 20. En Potifar het vir Josef gevat en in die tronk gegooi waarin die mense was wat deur die koning gevangen gehou is. En terwyl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom. Hoor, sit jy nie vanmôre ook in 'n lockdown nie? Voel jy nie vanmôre ook, ons sit in 'n tronk? Hier gebeur een klomp goed rondom ons, wat nie my skuld is nie, wat ek nie wil hê nie, wat ek nie wil doen nie, wat dit die lewe vir my moeilik maak, maar in hierdie tronk was die Here by hom, en hy het Josef sy troue liefde laat ondervind. En dit is my so mooi, liefde is iets wat ondervind word, in die tronk. Nou so jy sê, maar Here, as jy my lief het, haal my uit die tronk uit. Weet jy, Josef was 13 jaar in die tronk gewees, op die ouwe end het God hom op die regte tyd uitgehaal. Maar in daar die tronk het hy die liefde van God beleef, so dat die tronkbewaarder hom goed gesind geword het.
jij kan het na die tijd gaan lezen, die andere skrifte gaan lezen, wat met Jozef gebeur het, hy was in beheer van die tronk, maar in die tronk, in die omstandighede, het hy Godse trouwe liefde beleef. Nou wil ek vanmorgen vir jou sê, moet nie vrees nie, moet nie hier sit en sê, ek is so bang vir alles wat gaan gebeur nie, besef vanmorgen dat die Vader jou lief het, jy hoef nie te vrees nie, en al gebeur wat met jou, in die eeuwigheid hoef ek nie te vrees nie, want God is aan my kant, hy straf my nie, hy slaan my nie, en al sit ek in lockdown, dan beleef ek soos Jozef die trouwe liefde van die Here. En liefde is getrouw, hy beleef die liefde. Nou as ons oor liefde praat, dan is die vraag, maar Johan, hoe beleef ek Godse liefde? As jy nou sê, liefde moet beleef word, hoe beleef ek het? Dan sê Jezus eindelijk, en hy gee een sleutel vir ons, hoe om die liefde te beleef. In Johannes 15 vers 10, waar ons gelees het, dan sê hy, as jylle my opdragte uitvoer, sal jylle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer, en in sy liefde bly. Dan sê hy later, bly in my liefde. So die manier is, om die opdrag van Jezus uit te voer. Nou is die vraag, wat is die opdrag? En ek dink, daar is een algemene opdrag, een opdrag van, ons moet ons naaste lief hê, opdrag om gehoorzaam te wees, opdrag om weg te bly van verkeerde goeders af, jy weet wat reg en verkeerd is, die Heilige Gees praat hier binnen in jou, bly in daar die opdrag, sodat ek die liefde beleef. Maar ek dink God het ook een spesifieke woord vir jou. Wanneer jy sê, maar ek ervaar die Here het met my gepraat, en ek doen dit wat die Here sê. Die oomblik as ek doen wat God sê, dan beleef ek net die liefde van die Here. Ek beleef dit. Inteendeel, as ons by die gedeelte kom, dan sê hy, jylle, so dat jylle blydskap volkome kan wees. Hy sê, bly my vlees. En vers 11 sê, dit sê ek vir jylle, so dat my blydskap in jylle kan wees, en jylle blydskap volkome kan wees. Weet wat is die lekkerste ding in hierdie lewe? Is om liefde te beleef. As jy ervaar, iemand het jou lief. Jou pa en jou ma, jou vrou, jou kinders, jou familie, jou vriende, iemand het jou lief, dan beleef jy, maar dit gaan goed. En wie wat vanmorgen al dink, al beklei allemaal met jou, moet jy vanmorgen glo dat God jou lief het. En as ek vir die opdrag van die Here luister, dan beleef ek die liefde. Weet jy wat is die lekkerste ding in die lewe? As jy die stem van die Here hoor, en ek doen wat die Here sê, en ek sien, dit was 100% in die kol, dis wat God gesê het, ek moet doen, ek het dit gedoen, kan ek vir jou sê, weet jy hoeveel vreugde is dit? Weet jy hoe lekker is dit, om net te doen, dit wat die Here sê? Dan vraag ek vandag vir jou, doe net een slag wat God sê, dis verskrikkelijk lekker, om te luister, na die woord van die Here, om net te ervaar, ek hoor wat die Here sê, en ek hoor, en dit skep blydskap hier binnen in my hart, ek beleef liefde. Nou, liefde het twee kante. Liefde het, ek gee liefde, en ek ontvang liefde. Nou, baie mense wil liefde ontvang. Geen het my liefde, Here, ek wil nie liefde hê. Maar weet wat sê Galasiërs 5? Hy sê, moet nie van God een bespotting maak nie. Net dit wat jy saai, dit gaan jy maai. So, as jy vanmorgen liefde wil hê, dan is die opdrag, saai liefde. Gee liefde, sodat ek liefde kan ontvang. As jy vanmorgen blydskap wil hê, doe net die opdrag van die Here. Doe net dit wat die Here sê, jy gaan daai liefde beleef. Weet jy, liefde bring vrede. Liefde bring sekuriteit. Liefde bring blydskap. Weet jy, ek net ervaar my pa, my lief. Jy weet, dit vat die vrees dadelijk weg. Daar is som blydskap, het voel somme, man, ek is besonder, want my pa, my lief. Dan wil ek hê, jy moet vanmorgen Godse liefde beleef. Nou kan ek vir jou lees wat Paulus skryf oor liefde, jylle ken het goed, 1 Korintiërs 13, maar ek wil het so bykie anders te sê. As jy vanmorgen vir my sê, Johan, ek is jou vriend, en baie mense vraag vir my, maar wat is een goeie vriend? En ek dink, God is een goeie vriend vir ons. Dan dink ek, 1 Korintiërs 13 sê vir ons precies, wat sy vriend ons moet wees. En nou ek sê nou vir jou, ek wil so vriend hê. Ek wil een vriend hê wat geduldig is. Want die Bybel sê, liefde is geduldig. Maar ek wil een vriend hê wat geduldig met my is. Dis die liefde wat ek wil beleef. Ek wil liefde beleef wat vriendelik is. Wat nie afgunstig op my is nie, wat nie grootpraterig is nie.
wat niet verwant is nie. Ek wil nie sulke liefde, so vriend hê nie. Dis nie lekker liefde nie. Ek wil nie liefde hê wat onwelvoeglik met my handel nie. Wat nie sy eie belang soek nie. Wat boekhou van die kwaad. Dink jy nou, as jy nou sê, ek is lief vir jou, ja, maar ek onthou wat jy daar gedoen het. Dis nie liefde nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie. Ek wil nie 'n vriend hê wat lekker kry as dit met my sleg gaan nie, maar ek wil 'n vriend hê wat verheug is oor die waarheid. Wat hy bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En dan sê Paulus 'n belangrike ding, liefde vergaan nooit nie. Die gawe van profesie gaan verdwyn. Ons gaan enig in die hemel wees, dan gaan niemand weer hoef te profeteer nie. Spreke en tale gaan verander, kennis gaan opbou, alles gaan vergaan. Maar liefde gaan nooit opbou nie, want God het ons lief. Wat ook al met gebeur, is liefde daar. Nou, as ons praat oor 'n spesifieke woord, het God hierdie jaar 'n spesifieke woord vir my, wat ek glo vir die gemeente ook is. En as jy hierdie spesifieke woord doen, gaan jy die liefde van God beleef. Wat is hierdie spesifieke woord? Is maak die lewe lekker. Die Here het met my gepraat, dat ons die lewe moet lekker maak. En dit is juist liefde, wat maak dat ek die lewe lekker maak. Dis juist omdat ek lief het, wil ek die lewe lekker maak. Dink 'n oomblik daan, hier is Josef in die tronk. Hy het in die tronk beland, dis nie God se skuld nie. Maar in die tronk beleef hy God se liefde, en daardie liefde, almal in die tronk, beleef daar dieselfde liefde. Beleef dit wat deur Josef gebeur. Hy maak die tronk lekker. Hy maak die lewe lekker. Hy maak dit vir ander lekker, want hy beleef God se liefde. Die probleem is, jy sit in omstandighede, dan baklei jy met die Here. Jy is kwaad vir die Here. Man, nou gaan ek nie meer die Here dien nie. Maar luister, jy het nooit geloof gehad nie. Jy soek nou 'n verskoning nou om God te dien nie. Want dis juist waar jy in die Here moet vashou. Dalk die een goeie ding van COVID is, mense soek meer na die Here. En ek as pastoor kan sien eintlik wie afvallig raak. Ek skielik is daar 'n sifting. Skielik kom ek agter wie's ernstig om God te dien. Want as ek liefde beleef, al sit ek omstandighede, beklei ek nie met die Here nie, ek vloek en skel nie en hardloop nie weg nie. Ek sê Here, in hierdie omstandighede gaan ek nog steeds doen wat die Here sê, gaan ek die liefde van God beleef. Nou, ek maak die lewe lekker vir ander mense, omdat God dit vir my gesê het. Dis die opdrag. Ek sit nie en wag, nee Here, hulle moet eers bietjie die lewe lekker maak vir my nie. Ek doen wat die Here vir my sê, spesifieke opdrag wat God vir my sê. Luister, liefde is 'n keuse. Ek kies en sê, Here, gebruik my. Ek kies en sê, Here, kom gebruik my. Is dit nie wat Jesus ook vir sy disippels gesê het nie? Sê, luister, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. So die Vader het Johan Brits gekies. Hy het jou gekies. Die Vader het Fokus Deel gekies. Sit ons in die middel van die dorp om liefde vir mense te hê, om liefde te bewys vir mense, om daar uit te gaan en sê, ek het jou geroep. Luister, God het jou geroep om 'n verskil te maak. En dis so waar. Ek kan 'n verskil maak vandag, maar dit kan 'n bose verskil wees. Dit kan 'n onreg verskil wees. Dit kan 'n verskil wees waar iemand se lewe vernietig word. Of ek kan 'n goddelike verskil wees, 'n liefde verskil wees, waar liefde die verskil maak. En dink 'n oomblik daar, dis eintlik net liefde wat die verskil maak. Dis liefde wat maak dat ek 'n verskil maak ten goeie. Dat ek 'n verskil maak wat God wil hê, 'n verskil maak waar mense se lewens verander omdat ek lief het. Luister, God het jou lief. Laat God se liefde so bietjie deur jou werk. Sy troue liefde deur jou werk na ander mense. Moenie dat God se liefde by jou stop nie. Gee dit bietjie vir ander mense. Hoor wat bid Paulus. Paulus sit ook in lockdown. Paulus sit ook in die tronk. Sit ook in lockdown. En skryf hy Efesiërs 3 vers 16. Hy sê ek bid dat deur sy gees Efesiërs 3 vers 16. Dis so Johannes 3 vers 16 praat oor liefde. Nou kom Paulus, hy praat ook oor liefde. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te wees. Dis my gebed vir môre. In hierdie tyd bid ek dat jy innerlik sterk sal word. Dat Christus deur die geloof in jou harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Ek dink dis belangrik
jy moet geplant word binnen in die liefde van God. Ek is geplant binnen in die liefde van die Here. Dis waar ek geplant is. Nou, ek trou mense, dan sê ek vir hulle altyd, jy weet, die Bybel sê, die vrou moet aan die man onderdanig wees, soos wat die kerk aan Christus onderdanig is. Dis juist omdat sy lief het, dat sy sê, my man, ek luister vir jou. Ek is die kerk, ek is die bruid. Wat doen ek? Ek is geplant in gehoorsaamheid. Dis omdat ek Jesus lief het, dan staan ek hier môre op en sê, Vader, wat wil jy moet ek doen? Jesus, wat wil jy moet ek doen? Wat moet ek doen om u liefde uit te wys? Wanneer ek een woord van die Here het en ek doen wat God sê, dan beleef ek sy liefde, ek beleef die blijdskap. Dan sê vers 18, mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd, hoe ver, so hoe wyd, hoe ver, hoe hoog en hoe diep die liefde van God strek. Mag jylle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag jylle heeltemal vervul word met die volheid van God. Nou bid ek vanmôre, mag jy begryp hoe lief God jou het. Mag jy begryp hoe groot sy liefde is. Dis 'n blok liefde. Hoe wyd dit is, dis, jy kan eintlik nie daar verby kom nie, hoe ver dit is, hoe hoog dit is, hoe diep dit is, mag jylle sy liefde ken, ek ken sy liefde, dat God my lief het. Godse liefde is 'n blok liefde, wat jy nie verby kan kom nie. En weet jy, God het jou gekies, ek verstaan het nie, dit gaan my verstand te boven, maar God het my lief, en hy sien my raak. Dis God, hy mag dit doen. Dan wil ek vanmôre sê, aanvaar dat God jou lief het. Ek wil afsluit, en dan vraag ek die vraag, maar wat is jou aksieplan? Ons moet een aksieplan hê, want, jy weet, as ek aan troue dink, dan dink ek altyd, toe ek en my vrou getrou het, toe ek en sy begin uitgaan het. Jy weet, ons was daar na Johannesburg Suid, daar was sulke fountains gewees, ons het die aand het ek haar soentoe gevat, daar het ek haar gevra om uit te gaan. Ons het die aand op 'n kombers gesit met 'n mandjie, sê ek, hoorie, sê jy met my uitgaan, en sy sê ja, en ek sê, is jy seker? Jy weet, en ek kan onthou waar ek haar verras het, en een ring in haar vinger gesit het, en sê, sal jy met my trou? Ek het beplan, so nou vraag ek vir jou, wat is jou plan van aksie vir liefde? Ons moet 'n plan van aksie het, en nommer 1, denk ek, Galasiërs 5 vers 25 sê, ons lewe deur die gees, laat die gees ook nou ons gedrag bepaal. So my aksieplan is, ek word gelei deur die Heilige Gees. Die aksieplan is maklik. Sta nie môre op en sê, Heilige Gees, wat wil jy hê moet ek doen? Heilige Gees, lei my. Romeine 8 vers 14 sê, almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. So ek is kind van God, ek beleef die liefde van God. So ek word gelei deur God. Ek word gelei, ek word gelei. Ek is kind van die Here. Nommer 2, word 'n produk van die Heilige Gees. Hoor wat sê Galasiërs 5:22. Hy sê die vrug van die Gees daarteenoor is liefde. En wie hoe lyk liefde? Vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Nou ek dink 'n oomblik jy die môre opstaan en sê my aksieplan is ek is 'n produk van die Heilige Gees. So liefde werk deur my, so vreugde werk deur my, vrede werk deur my, man, ek gaan geduld hê as ek daar by die lisensiekantoor staan, geduld hê as ek in die pad loop, ek gaan net vriendelik wees, ek loop baie keer in die dorp, dan sien ek net, mense groet niemand nie, wil jy nie net vriendelik wees nie, dis 'n aksieplan, net goed, hartig, getrou, nederig, bietjie selfbeheersing, moet nie so kwaad word nie, man, net liefde uitsaai, sê Here, u liefde wat uitgaan. Die derde plek is, so een is my aksieplan, ek word gelei, nommer 2, ek is 'n produk van die Heilige Gees, en derde is waar doen ek dit. En waar jy dit doen, jy begin by jou huis, begin by jou vrou, begin om vir haar eerste liefde hê, begin jou kinders, om bonatuurlik vir hulle liefde hê, jou troue liefde, begin jou diere, begin jou huismense, van jou huis af na jou werk toe, waar jy werk, net 'n produk van die Heilige Gees, hulle God se liefde sien. En dan in die dorp, in Modi Molle, daar waar jy beweeg, daar bewys jy net God se liefde. In die dorp waar jy bly, waar jy Checkers toe gaan, Pick n Pay, of waar jy ook al gaan, net daar waar jy is, die liefde van God uitwys. Net die liefde
vir iemand anders te wys en sê, Here, ek doen wat U sê. En ek dink, as jy gaan vra Heilige Gees, vir wie moet ek lief wees? Stuur iemand my pad langs wat ek liefde moet bewys. Sal God jou daai geleentheid gee. God sal dit wys. So wat kan jy verwag? Jy kan verwag om God se liefde te ken. Jy kan verwag om sy liefde te ervaar. Jy kan verwag om in sy liefde te bly, net as jy daai opdrag uitvoer. So is eintlik maklik. Voer net die opdrag van die Here uit. Doen net wat die Here sê. En dan beleef jy sy liefde. Kan ek vanmôre vir jou bid, net daar waar jy is. Kom ons sluit ons oë net sodat daar 'n persoonlike moment saam met die Here kan wees. Jesus, dankie dat U ons liefhet soos wat die Vader jou liefhet. Dankie dat ons leef in die liefde soos wat God ons liefhet. Soos wat God Jesus liefhet, so het hy ons lief. Vader, ek bid vir elkeen dat hulle U liefde sal ken, dat hulle U liefde sal begryp hoe groot U liefde is. Vader, ek bid nou dat ons U troue liefde sal beleef. Terwyl almal net 'n oomblik daar met toe oë sit, net 'n moment met die Here. Here, bid ek nou dat U liefde die vrees uit hulle hart uit verdryf. Dat die vrees hulle nie sal aangryp nie, maar die vrees hulle sal los, dat hulle sal weghardloop. Die vrees sal weghardloop. Dat hulle vir hulle self sê, maar die Vader het my lief, God het my lief. Hy het my lief, hy gee vir my om. Hy het my lief, ek beleef sy liefde. Dat daar waar hulle nou sit, dat hulle sê, Here, ek aanvaar hierdie liefde, ek aanvaar hierdie liefde. Ek aanvaar hierdie liefde. Dankie Here dat U ons lief het. Terwyl ons nou bid, kan ons bid vir Suid-Afrika. Jesus, ek bid dat U ons sal gesond maak. Elkeen van ons, as ons 'n familielid of 'n vriend het of iemand weet wat siek is, bid ons nou in die naam van Jesus dat U hulle gesond maak. Dankie dat U hulle gesond maak en gesond hou en dankie dat U vrede oor hulle is. Dankie dat U ons bewaar van die bose. Dankie dat U met ons is. In die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy luister. Maar ek wil ook sê dankie vir elkeen wat vir die gemeente gee. Jy weet, jy sit dalk en sê, "Ja, maar die kerk kry ook swaar." Weet jy, God is lief vir sy kerk. Dis sy kerk. En God voorsien. Maar dankie dat hy deur jou kan voorsien. Dankie dat jy luister. En luister vir God en die opdrag van die Here uitvoer en so ook die liefde van God beleef. Dankie daarvoor. Dankie dat jy nie lief is vir geld nie. Dankie dat geld nie jou baas is nie. Maar dankie dat jy kan gee. Hier by die kerk is daar 'n boks wat jy kan jou koeverke kan ingooi. EFT, jy kan oorbetaal, oorbetaling maak na die kerk toe. Jy kan ons kontak en ons kan vir jou die bank besonderhede gee. Dan sê ek dankie dat jy saai op vrugbare grond. God se saak dat hierdie woord van die Here kan uitgaan. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing. En dankie dat jy altyd inskakel. Vir jou liefde. Geniet vandag en as jy slaap, is lekker slaap vanmiddag.